Ek wou glad nie eintlik op hierdie uitreik kom nie. Ek was baie resistant teenoor dit. En well, against all odds, hier is ek nou. Maar hoekom ek nie wou kom nie, is want ek het geweet ek gaan verjaar op hierdie uitreik en ek wou nie kom nie, want ek wou selfish wees op my verjaarsdag. Ek wou bederf word en dit is mos maar die een dag wat jy wil hê almal moet alles vir jou doen. En toe het ek gekom teen, ja, teen alles wat teen my gegaan het, is ek nog steeds hier en finansies en whatever. En sjoe, op my verjaarsdag, ek moes met 'n hele ander mindset gaan van nie mense wat my serve nie, maar ek moes humble raak teenoor hulle ook en sjoe, hoe God my eintlik gebreek het op my verjaarsdag wat ek verwag het, soos ek het hierdie dag al maande voor die tyd beplan en gedink, ja, ek gaan hier en hier gaan eet en hier 'n wyntjie gaan drink en hier sal my vriende uitgaan. En toe hoe ek eintlik op daai dag sal sit en 'n mielie pap uit 'n pot uitskrob en soos hoe amazing dit is. Ek sal nooit dit vergeet nie. Eintlik soos, ja, hierdie verjaarsdag het vir my baie meer beteken as die laaste 20 jaar se in wat ek selfish was. Het ek eintlik niks geleer nie. Dit was die eerste keer wat ek kan sê met eerlikheid in my hart, ek kan terugkyk vir die res van my lewe en ek het iets hieruit geleer. Ek sal op 'n ander manier na goeders kyk. Ja.